Liewe vriende, Paulus praat in Titus 2, praat hy die hele tyd met Titus en dan sê hy, maar ons moet sekere goed nie doen nie, of op 'n manier optree nie, want dan sal die evangelie van God of die woord van God in diskrediet kom. Mahatma Gandhi het een keer vir 'n sendeling in Indië gesê, julle werk so hard, onthou net dat die roos nooit iemand nooi om dit te kom ruik nie. Ek wil dit weer herhaal, onthou net dat die roos nooit iemand nooi om dit te kom ruik nie. As dit geurig is, sal mense deur die tuin loop en die dorings verduur om dit te ruik. As ons as Christene op 'n manier optree en vriendelik is en mooi is en 'n wonderlike reuk versprei, sal mense self van ons kom ruik. Daarom moet Christene ordentlike mense wees. Paulus beklemtoon in hierdie brief die belangrikheid van 'n nugter, ordentlike lewe van vroue, jongmans, ma's, pa's, ouer manne en Christen wat onder slawe gewerk het, sê hy die volgende. Hy sê dat ons moet ordentlik wees. Hoekom is dit so belangrik dat alle Christene met integriteit moet lewe, vriende? Paulus sê dit sal verhoed dat die woord van God in diskrediet sou kom. Alle vyande van die evangelie sal in die verleentheid gestel word, want ons is bo verdenking, sê Titus 2 vers 8. Wanneer mense dus na ons kyk, sal die boodskap van God, ons verlosser, aantrekliker wees. Titus 2 vers 10. Wat ook al die verskille tussen ons kultuur en Paulus se is, vriende, daar's een gemene deler wat ons moet raak sien. Ons optrede het 'n positiewe of 'n negatiewe uitwerking op mense. Die evangelie is op die spel. 'n Lewe sonder integriteit is soos 'n slegte reuk wat mense afskrik en afstoot. Laat ons vandag 'n aangename geur wees tussen mense. Vriende, in ons optrede, hoe ons mense groet, hoe ons met mense werk, dit wat ons vir mense sê, mag die Here vir ons daarmee help. En ons is almal onder konstruksie. Ons is almal nog besig om te groei. Niemand van ons kan sê, maar ons het daai punt reeds bereik wat Paulus van praat nie. Maar laat ons altyd onthou dat ons hoef nie vir mense te nooi of te sê om aan ons te kom ruik of na ons te kom kyk nie, as rose nie. Nee, ons versprei net die reuk. Ons blom net daar waar ons is. Ons laat mense naby ons kom en lief wees vir ons met wie ons is. Vriende, en daarom help dit nie dat ons 'n klomp goeie goed doen, maar onsself is nie goed vir mense rondom ons nie. Mag die Here vir ons help om goed te wees vir mense om ons, om lief te hê, en mense wat elke dag na ons kyk, dat hulle die geur en die mooiheid van ons as rose kan aanskou.